Goeiedag vrienden, dit is voor mij weer een voorrecht om hierdie oomblikke met jou te deel en ek wil begin deur oor iets te praat wat mense nie sommer in kerkkringe oor praat nie en na die naweek is dit miskien nou 'n sensitiewe onderwerp en ek dink baie mense sal glad nie eers hieroor wil praat nie. Maar ek dink tog dis belangrik. Ek wil met jou praat oor cricket. Ek het jou aandag, né? Ja. Cricket, ek dink toe ek groot geword het, was daar baie maniere van cricket speel. Daar was die een spel wat ons gespeel het, wat jy die cricketkolf so voor jou bene hou, onder jou knie is eintlik jou wickets, jou paaltjies, en dan kan jy nou slaan, en partykeer het ons vir punte gespeel, partykeer nie. As jy slaan, kan iemand jou uitvang, deur jou deur die lug uit te vang, of hy kan die bal een keer laat drop, dit was 'n reël one hand, one bounce. Daar was ander vorme van cricket speel waar jy jou eie span is. Jy speel vir jouself as 'n klomp wat speel, maar elkeen kry 'n beurt om te kolf en jy kan lopies hardloop, maar dis net jy hardloop of jy hardloop heen en weer en jy maak punte vir jouself en ons kyk wie wen. So ek wil jou gou uitnooi, dink gou aan en dit is nou moeilik. 'N Hele speelgrond vol kinders wat op verskillende maniere cricket speel. Miskien is daar van hulle wat nader aan die regte game is, dis twee spanne, twee kolvers op 'n slag. Klomp kinders wat cricket speel en hier kom 'n coach. En hy kies 11, eintlik 12, want cricket het altyd 'n 12de man of vrou. Daar's deesdae baie goeie vroue spelers ook, nee, ek dink hulle doen bietjie beter as die mans op die stadium. As hy 12 kies, het almal dadelik 'n idee wat hy doen. Hy is besig om 'n cricketspan saam te sit. Nou ek het in die weekie voorreg gehad om met 'n baie goed gekwalifiseerde cricket afrigter 'n bietjie te gesels, Ami Smit. So dankie Ami vir jou insette. En as die afrigter dan nou hierdie 12 seuns of meisies kies vir 'n span, gaan hy nie vir hulle sê, "Oké, kom ons speel maar net so nog vir die lekker nie." Nee. Hy gaan hulle begin train, né? Nee. Hy gaan hulle help om op 'n ander manier oor hierdie wonderlike spel te dink, om op 'n ander manier oor hulle self te dink. Ami het gepraat van rolposisies. Elkeen het 'n rol om in hierdie span te vervul. Hy gaan vir hulle help om komplekse goed af te breek in eenvoudige stappe. Hoekom? Sodat hulle slim kan wees. Nee, sodat hulle dit kan oefen. Inoefen sodat dit amper soos tweede natuur word. Nou hou daai prentjie in gedagte en ons gaan vandag kyk na Jesus se leer. En wat hy doen voordat hy begin leer, is hy kies 12 en almal het geweet wat hy besig is om te doen. Daar's 'n klomp bewegings in Jesus se tyd. Daar's die skrifleerders en die fariseërs. Daar's Johannes die Doper en sy disippels. Daar's die Esseners wat sommer weggetrek het en in die woestyn gaan bly het, hulle eie samelewing gevorm het. Almal van hulle het een ding, een game. Ons wys hoe is Israel. Hier is hoe Israel veronderstel is om te wees en hier kom Jesus en hy kies 12 en almal het geweet wat doen hy daarmee. Hy sê, hier is die nuwe Israel. Dis nie 12 uit sy disipels, sorry ouens, julle het nie die span gemaak nie. 12 is 'n simboliese nommer om te sê, wat is al die disipels? Al hierdie disipels wat deel is van die beweging wat Jesus volg. Hulle is die nuwe Israel. En hoekom is dit vir my en jou belangrik? Onthou jy Handelinge? Daar was 'n tyd wat Israel net Jode was, maar toe begin nie Jode Jesus volg. Almal van ons wat disipels van Jesus is, ons is die nuwe Israel, die volk van God. Maar waaroor gaan die game? Wat is die game van Israel? En ek sal jou wil uitnooi, en miskien gaan dit vir jou vreemd voel, om dit op 'n ander manier te hoor. Dat God se plan, sy doel met Israel was, om die skepping te herstel. En hy begin by mense. As Jesus hier van die berg afkom, herinner dit aan Moses, wat met die wet van die berg afkom. Waaroor gaan die wet? Om God lief te hê, om mense lief te hê, om al hierdie dinge te doen wat mens wees reg op die regte manier beskryf. Dis die wet. Die wet kon nie mense reg maak nie, maar dit het dit beskryf. Mens wees is om God lief te hê, jou naaste lief te hê, al daai dinge. Die wet van Moses gaan oor mens wees. Jesus kom met instruksies van die berg af en wat is sy eerste woord? Salig. Geseend. Makarios is die Griekse woordjie en vriende, miskien skok dit jou. Bottom line van Makarios is happy. Regtig gelukkig. Daar's geen ander spesies op aarde wat God geskep het met die vermoë om vreugde te ken behalwe die mens nie.
Diere kan lekker kry, maar hulle kan nie vreugde ken nie. As Jesus kom, net soos Moses, gaan dit oor mens wees, wat God nou wil herstel, want op die uiteinde wil hy sy hele skepping herstel. En ons sien dit dan ook in hoe Jesus oor homself praat, die seun van die mens. Natuurlijk is een van die eerste betekenisse die seun van die mens, en as jy dit nou nie geweet het nie, dit is een verwysing uit die Ou Testament uit van die profete, en die eerste een is Daniel, Daniel 7. Daar hoor ons hoe Daniel een visioen sien van monsters wat uit die see uitkom, en dis koninkryke. En dan word daar twee troone reggesit, en die Ancient of Days sit op die een troon, en dan kom daar iemand soos die seun van die mens, met wolke, oor en oor, is dit hoe Jesus van homself praat. Hy kom voor die Ancient of Days, en God, dis die Ancient of Days, vat die heerskappy van die monsters weg, en hy gee dit vir die seun van die mens. So seun van die mens is 'n manier wat Jesus oor sy gesag praat. Maar wanneer Daniel dan hierdie visioen verduidelik word, dan is het God wat die gesag, die heerskappy wegvat van die monsters, en dit gee vir die heiliges. Het is asof die seun van die mens, Godse mense, opsom voor God. En ek weet, dit is een moeilike ding vir my en jou, om ons koppe om te kry, en ons harte in te kry, maar dis hoe die skrif oor Jesus praat. Hy is die seun van die mens, en hy som ons op. Hy sluit ons in by hom. So miskien kan ek en jy so bietjie verder dink oor, hoe is dit dat Jesus ons insluit by hom? Hoe kan ons daaroor dink? En dan gesels ons verder oor wat hy ons geleer het, want sy lering gaan oor menswees, die menswees wat hy kom moontlik maak. So, die afgelope tyd praat ons oor reageer en respondeer. Jy weet om bietjie te dink en dan daaroor te praat. Of rangier om goeders in 'n sekere volgorde te sit. 'N volgorde wat ons dalk dink reg is, al is dit nie reg nie. Vandag praat ons dan oor reddiseer. Nou, imagine dit. 'N komplekse, beautiful saus in 'n beautiful houertjie. Dit proe amazing, die geure wat net daar is. Nou, daai saus is 'n reduksie van 'n klomp ander geure en dinge wat gereduseer word tot in 'n saus. So, alles kom hierso saam. Dis 'n opsomming van al daardie goeders in een. Die droom van die chef is dat hierdie saus, hierdie reduksie, dan die hele Disney tot 'n volgende vlak sal neem. So die saus is 'n samenvatting van alles in een. Al die elemente is teenwoordig in hierdie saus. Net so is dit as ons kyk na Jesus, na die seun van die mens. Ons sien dan 'n opsomming van alle mensdom hierin om. So as ons Jesus volg, as ons Jesus bestudeer, kan ons onsself binne in hom vind, binne in hierdie groot geheel. Soos 'n kaart, imagine 'n massive kaart wat gereduseer word, ingezoom word, tot 'n klein genoeg stukkie, sodat ons werklik daarmee kan werk, daarvan kan leer, ons pad kan vind daarby. So ook is die mensdom alles gereduseer af tot by Jesus. Dit beteken ons identiteit in Christus is nie net dat ons 'n spesifieke plek of 'n posisie voor God het nie. Nee, ons het 'n nuwe mensdom. Ons het 'n nuwe manier van lewe. Ons het 'n nuwe manier van mens wees wat nou hier is. En dit is waaroor Jesus se lering gaan. So as ons dan kyk na hierdie leer van Jesus, ons noem dit die bergpredikasie, en vriende, my persoonlike opinie, dit is die bekendste toespraak in die geskiedenis. Daar's baie bekende toesprake, Martin Luther King, Gandhi, Mandela, maar ek dink hierdie toespraak van Jesus is die bekendste in die geskiedenis. Miskien dink jy nie so nie, maar het jy al die woorde gehoor? Wat jy wil hê mense moet aan jou doen, doen dit aan hulle. Het jy al die woorde gehoor, as iemand jou op die een wang slaan, draai die ander wang? Het jy al die woorde gehoor, moenie oordeel nie, dan sal jy nie geoordeel word nie. Dis alles hier, dis alles hier. Dit is die bekendste toespraak, en waaroor gaan nie die toespraak? As ons na Jesus kyk, kyk ons na 'n reduksie. Die mensdom, gekonsentreer, gereduseer in een persoon. Hier is wat die hele mensdom kan wees. Kyk na Jesus, hier is wat die mensdom nou geroep word om te wees.
met Jesus' gesag, die gesag wat God vir hom gegee het, roep hy nou die mensdom om hom te volg, om mens te wees, deur by hom te leer. En vriende, kom ons sê net gou-gou weer, dis gesag wat dit doen. Dit is die belangrikheid van die story nadat Jesus hier geleer het. Onthou jy, 'n man wat nie eers 'n Jood is nie, het 'n slaaf wat siek is, en dan stuur hy mense na Jesus toe, en dan keer hy vir Jesus, voor Jesus by hom aankom, hy sê, hoef nie na my huis toe te kom, jy kan net 'n woord sê, en my knek sal gesond word, want ek verstaan gesag. En Jesus is verbaas, Jesus, meeste van die tyd, verbaas ander mense. Hierdie keer is hy verbaas, want hier is iemand wat nie 'n Jood is nie, wat die gesag wat hy het raak sien en erken. En hy draai om en hy sê, ek het in die hele Israel nie so 'n groot geloof gekry nie. Geloof het te doen met Jesus se gesag, om hom te sien as gesag, autoriteit. En met daai gesag roep hy nou die hele mensdom, want hy is eintlik 'n reduksie. Die hele mensdom gereduseer, gekonsentreer in een persoon. Hier is wat menswees bedoel is om te wees. En terwyl Ami met my gesels het oor hoe hy 'n cricketspan afrig en coach, het ek toe nou weer gekyk na Jesus se lering wat gaan oor menswees, wat begin by gelukkig, geluk, vreugde. En toe dink ek, joh, dit help my. As ek dink aan cricket afrigting, om te dink aan Jesus se lering. Een van die eerste dinge wat Ami gesê het is, hy is nie so gefokus op tegniese vaardighede nie. Die atlete moet die taktiese plan ken, die game plan. Wat is die eerste ding wat Jesus doen? Dit voel vir my, hy doen dit. Hy gee vir hulle 'n game plan. Hy sê, in hierdie wêreld is die mense wat gelukkig is, wat geluk vind, die mense wat arm is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Ons moet mooi hoor, in die wêreld van daai tyd het Jode na Jode gekyk wat ryk is, nie tollenaars nie, ouens wat nou legitimate ryk geword het en vreugdevol is, hulle hou baie feeste en hulle is gesiene Jode, en Jode het na daai Jode gekyk en gesê, dis want ons almal op pad is. Dis die game plan. Dis hoe dit lyk as God dinge reg maak, as God se koninkryk kom. En Jesus sê, nee, sorry ouwens, hierdie game plan wat julle aangewoond is, hierdie kultuur waarin julle gewoond is, is precies verkeerdom. Ek kom om het reg om te draai. Die koninkryk van God kom om mens wees, reg om te draai. En Jesus sê, ons moet hom volg in sy game plan. Dis precies die teenoorgestelde. En ek dink is vandag nog so. Ons kultuur wil vir ons voorhou, wat beteken het om mens te wees. En Jesus het 'n ander game plan, baie keer presies die teenoorgestelde. Dit is belangrik dat ek en jy die game plan verstaan. En dan het Jesus 'n klomp leringe, praktiese goed wat jy kan doen, né? Dit wat jy wil hê mense moet aan jou doen dit aan hulle. Jy moet jou vyande lief hê. Geen vir jou sal gegee word. Praktiese goed, dit laat my dink aan daai vaardighede wat jy moet oefen. Dis iets wat jy kan oefen prakties. En as jy dit oefen en oefen en oefen, dis nie 'n nuwe checklistie so dat jy nie elke aan die einde van elke dag kan beter voel oor jouself nie. Dis oefeninge wat jy kan doen sodat dit tweede natuur word. Hoekom? Jesus sê, want dis hoe die Vader is. Hy het almal lief. Hy's goed vir almal. Jy moet soos hy word, kinders van God. So dis nie sommer 'n random checklistie nie. Dis dinge wat jy kan oefen sodat jou karakter gevorm kan word. Baie jare terug het mense gesê, pas op vir jou gedagtes, dit word jou woorde. Pas op vir jou woorde, dit word jou dade. Pas op vir jou dade, dit word jou gewoontes. Pas op vir jou gewoontes, dit word jou karakter. Pas op vir jou karakter, want dit bepaal jou destiny. Ek dink Jesus sou dit andersom sê. Vat hierdie gedagtes. Praat daaroor. Begin dit doen. Oefen dit. Dit gaan jou karakter word en dit gaan maak dat jy soos jou Vader in hierdie lewe leef. Praktiese skills. Jesus se vaardighede wat hy met my en jou deel as coach. En dan die derde deel, iets wat Ami gesê het wat baie belangrik is, is die verhouding tussen die coach en die atleet. Die coach moet sy atleet ken, want daar's rolposisies. En hy kies spesifieke spelers vir sekere posisies. Die atleet moet die coach vertrou.
sy gameplan vertrou. Luister na hom. Al maak dinge vir die atleet nie sing nie, eerder die coach volg as sy eie kop. Wat sê Jesus in hierdie gedeelte? Hy sê daar's baie leiers wat soos blindes is. En jy kan nie 'n blinde leier volg nie, want dan val julle altoe in die sloot. Nee, dit gaan oor Jesus se leierskap. Hy sê wat noem, help het julle noem my Here en julle doen nie wat ek sê nie. Daar's 'n klomp leiers. Daar's 'n klomp leiers wat sê kom ek fix jou, maar hy sit met 'n balk in sy eie oog. Nee, sê Jesus, volg my. En dan hier, ons het al daaroor gepraat, die hart van die saak, want Jesus is die enigste een wat met die hart van 'n mens kan werk en dit kan verander. Uit die oorvloed van die hart praat die mond. Jy plak nie drywe op 'n doringbos nie. Dis nie hoe vrugte werk nie. Jesus roep ons om hom te volg en hom te vertrou as leier, want hy is die enigste een wat ons harte kan verander. Iets wat Amy gesê het wat my baie getref het, is daar's een ding wat die coach nie kan doen nie. Die coach kan nie verantwoordelikheid vat vir die speler, vir wat die speler doen as hy op die veld is. Die speler moet self verantwoordelikheid vat. Die speler moet verantwoordelikheid vat, want hy is nou die een wat daar moet toepas. En vriende, ons hele 'n paar weke wat ons nou al gesels oor Jesus se gesag en Jesus se genade en Jesus se geloof wentel hierom. Hy het jou gekies en daarom kan jy kies. Maar let wel, jy moet kies. Disippelskap is nie iets wat van self gebeur nie. Jy gaan verantwoordelikheid moet vat om by die coach te leer oor mens wees. Die belofte wat hy gee is vreugde. Hy sê op 'n stadium vir sy disippels, al die dinge wat ek vir julle sê, is sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome. Ek wil nooi om na die einde van hierdie pragtige lied te luister waarna ons het die begin daarvan geluister en dit het 'n lirieke lyn wat sê once of the dust now of the sun. Disipel wees beteken die seun van die mens het 'n nuwe manier van mens wees begin. Hy's besig om mens wees reg te maak. Hy's besig om die wêreld reg om te draai en hy het my en jou gekies. Vir hierdie span, vir hierdie tyd, mag ek en jy Jesus se leer aanvaar, by hom leer oor mens wees. Mag ons leef as sy disippels, want my oortuiging is, dis wat ons wêreld nou nodig het, 'n Jesus manier van mens wees. Of the dust, now of the sun, all life and death, and what's to come belongs to Christ and Christ to God. So here we stand, hands lifted high, the very hands and feet of Christ. No holding back, no wasting time. Vandag se boodskap sou ek sê met ander woorde is watse tipe speler is jy? Wag, watse tipe disipel is jy? As 'n disipel, wat kies jy? Wat doen jy? Hoe neem jy deel? En ek dink baie keer voel dit na 'n groot ding en miskien kan dit ook help as 'n mens die ander insluitend van Jesus hoor, die rediseer
Dink weer aan een cricketspan, als daar nou een wereldbeker is, dan is daar een hele span spelers, behalve die 12, 26 denk ik gewoonlik, ek is nou nie seker nie, en wat dan saam gaan, en dan is daar een span wat deelneem aan die finaal, en als die span wen, het die hele squad eindelijk gewen, maar eindelijk het die hele land gewen. Dis so hoe die Bybel oor Jesus praat. Toe Jesus aan die kruis sterf en uit die dood het opstaan, was daar een oorwinning, wat hy namens al sy disciples behaal het. Met andere woorde, dis asof hy iets doen wat sê, julle is gewaarborg. Die oorwinning is behaal. Dis asof ons klaar die wereldbeker gewen het, maar nou oefen ons met die wete, ons gaan wen. So dit is een heel ander gevoel, dit is een confidence. En dit is een helemaal een ander manier om aan verantwoordelijkheid te denken. Het is amper lichter, is makkelijker amper dan. Verseker, en dit komt deur in alles wat Jesus doen. Dit is alsof sy hele leer lig is. Lig en lig, niet so zwaar nie. Want hy gaan die groot oorwinning behaal, so ons gaan om kan volk. Dit is ook hoe die Bijbel oor die Heilige Geest praat. Die Bijbel sê die Heilige Geest is die waarborg van die toekomst, wat nou al in ons is. Ons gaan soos Jesus wees, dit kan nie flop nie, en daarom kan ons met confidence, maar dit is nie een arrogantie nie. Dit is in Jesus wat ons vrymoedigheid het. Arrogantie is juist die verkeerde gameplan, volgens Jesus. Dit is juist die verkeerde manier van dink hoe die hele spel werk. So wat jy nou eindelijk net weer een keer sê, wat ons die afgelope paar weke gesê het, is ons is gekies, en daarom kan ons kies. Jy kan kies, so, want jy is gekies. Nee? Ja. So daarom moet ons denken aan wat het is wat ons wil kies, wat het is waaraan ons wil deelneem. Dit is ook omdat het so belangrijk maak. En ons gaan nou vir die volgende 6 weke baie spesifieke goed doen as 'n gemeente waaraan mense kan deelneem. Kyk, ons beloof nou al vir so'n week of wat en sê dat moenie vergeet nie, jy moet ingeklik kom, jy moet ingeklik bly. En ons begin nou met die 6 weke, so elke ou kan nou weer begin. Ja. Maar die verantwoordelikheid stop nie eintlik net by wat wil jy vir jouself doen nie. Dis baie belangrik dat mens besef, die verantwoordelikheid gaan bietjie weier. Ja. Wie vat jy saam met jou, vir wie vertel jy daarvan? Disciples maak disciples. Ja. Dis hoe dit werk. Die eerste plek en manier hoe ek denk een mens miskien verantwoordelikheid kan neem en kan deelneem, as dit is wat ons graag as disciples wil doen, dan is het om seker te maak, jy lees die boodskappe wat jy kry. Maak seker, jy stuur dit dalk aan iemand anders. Ja. Ons wil juist een video uitstuur om precies te sê wat het is wat jy die volgende 6 weke kan doen en wat het is waarin jy kan deelneem. Ja, nog een klomp facette wees, soos bijvoorbeeld baie mense het gevra vir dagstukkies, ons gaan weer dagstukkies hê, klomp facette, om te help met die discipelskap proces, dat elkeen van ons daarin kan groei. So neem deel. Neem deel. En dan denk ek, vandag is Valentijnsdag. Ek denk ons gaan vanmiddag of vanavond die video uitstuur, op die Sondag. Maar as ek nou dink aan Valentijnsdag, dan dink ek aan Jesus se hele discipelskap proces, sy hele coaching gameplan kan opgesom word met julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. So op daai punt, kom ons bid saam. Baie dankie Here Jesus dat U gekom het en vir ons kom wys het dat ons Vader liefde is. Dat U ons kom leer het om mens te wees, soos ons Vader te wees, kinders van die Vader. Julle moet julle vyande lief hê. Here, help ons om te besef dat U ons by U self ingesluit het, om met daai vrymoedigheid, daai oortuiging te leef en by U te leer, U disippels te wees. Help ons om nou te kies. Help ons om staat te maak op die Heilige Gees wat ons vul om juis by U te leer oor mens wees. Help ons om lief te hê soos wat U ons lief het. In Jesus se naam. Jesus crucified, 'cause Jesus is alive.